Goeiedag. Baie welkom by hierdie week se Bybelstudie. Ons is besig om na die einde van die boek Handelinge te gaan, maar kom ons begin eers met 'n gebed. O, jemal Vader, ons sê dankie dat ons so in U naam bymekaar kan wees. Dankie vir hierdie week se geleentheid wat ons weer het om 'n bietjie na die boek Handelinge te kyk, 'n bietjie daaroor na te dink en geinspireerd te word. Te sien hoe U van ons vra dat ons voluit vir U sal lewe. Seën ons saam weer vandag. Seën ons as ons uit die Woord uit lees, as ons so 'n bietjie daaroor nadink, daaroor gesels, gebruik dit om vir elkeen van ons geestelik te laat groei. Om vir elkeen van ons nader en nader aan U te laat beweeg. Seën ons saam weer. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons het verlede week gelees van 'n groep fanatieke Jode wat beplan het om Paulus dood te maak. Gelukkig het die seun van Paulus se suster daarvan gehoor en vir Paulus wat toe deur die Romeine aangehou is, te gaan vertel. Die Romeinse kommandant was nie lus vir moeilikheid nie en hy het besluit om Paulus nog daardie selfde nag weg te stuur na Felix toe wat in Caesarea was. Kom ons lees daarvan in Handelinge 23 vanaf vers 23. Die kommandant het twee kapteins geroep en hulle beveel: Maak 200 soldate 70 perdryters en 200 spiesvegters gereed om teen 9:00 vanaand na Caesarea toe te vertrek. Sorg dat daar rydiere is sodat Paulus veilig na Felix die goewerneur oorgebring kan word. Toe skryf hy 'n brief met die volgende inhoud: Van Claudius Lysias aan die hooggeagte goewerneur Felix, groete. Die Jode het hierdie man gevang En hulle het op die punt gestaan om hom dood te maak toe ek met my soldate ingegryp en hom gered het omdat ek te wete gekom het dat hy 'n Romeinse burger is Omdat ek wou uitvind wat hulle beskuldiging teen hom is het ek hom voor hulle raad gebring Dit blyk dat hulle hom aankla oor twispunte in verband met hulle wet maar dat hy niks gedoen het wat die dood of 'n tronkstraf verdien nie Toe aan my meegedeel is dat daar 'n komplot teen die man gesmee is, het ek hom dadelik na u toe gestuur vir sy aanklaers het ek gesê om hulle klagte aan u voor te lê. Die soldate het hulle opdrag uitgevoer en Paulus dwarsteer die nag begeleid tot aan Antipaterus. Die volgende dag het hulle die ruitery met Paulus verder laat gaan en self teruggekeer kasterne toe. Die reiterei het in Caesarea aangekom, die brief aan die goewerneur afgelever en Paulus aan hom oorhandig. Hy het die brief gelees en vir Paulus gevra van watter provinsie hy afkomstig is. Toe hy hoor dat hy van Cilisie afkom, het hy gesê: "Ek sal jou verhoor sodra jou aanklaers kom." Daarna het hy beveel dat Paulus in die paleis van Herodes bewaak moet word. Ons lees tot daar. Dit word nou te gevaarlik vir Paulus in Jeruselem. En die wyse kommandant besluit om die Jode voor te spran deur Paulus onmiddellik weg te stuur. 'n Geweldige groot mag word saam met Paulus gestuur, 470 man uit die 1000 wat daar in Jeruselem gestasioneer was. Die kommandant wil die Jode nie onderskat nie. Paulus ry op 'n rydiier. Die hoofsaak in Claudius se brief aan Felix Het stad Paulus niks teen die, die Romeinse wet gedoen het nie, maar dat hy slegs op grond van die Joodse godsdienstige wette aangekla word. Claudius stuur Paulus na die goewerneur van Judea toe, want by hom sal Paulus veiliger wees en hy is ook die hoogste regter in die provinsie. Antriparis lê 62 km noordwes van Jerusalem. Lukas sê die swaar gewapende Romeinse voetsoldate het dan een nag daarheen gestap en die volgende dag teruggekeer. Dit lyk baie ver. Lukas het nie baie goeie kennis van die geografie van Palestina gehad nie. Felix vra van watter Romeinse provinsie Paulus kom en alhoewel hy moet verneem dat hy van elders van Cilicia is, besluit hy om hom nie weg te stuur nie, maar self te verhoor. Paulus word in bewaring geneem in die paleis wat Herodes die, die Grote in Caesarea gebou het en waarin Felix sou woon het. Daar sou hy 2 jaar sit. In Handelinge 24 lees ons van nog 'n geleentheid wat Paulus in die hof verskyn het. Hy stel sy saak voor die goewerneur van Judea Felix. Kom ons lees daarvan. 5 dae later het die hoofpriester Ananias saam met 'n paar van die familiehoofde en 'n advokaat Tertius daar aangekom. Hulle het voor die goewerneur verskyn om hulle aanklag teen Paulus in te dien. Paulus is ingeroep en Tertius het met die aanklag voor Felix begin. U edele, onder u lewe ons in rus en vrede en deur u beleid het daar verbeteringe vir hierdie volk ingetree. Dit erken ons altyd en oral met diep dankbaarheid ek wil u nie onnodig vermoei nie ek versoek u om met u kenmerkende welwillendheid na 'n kort uiteensetting van ons saak te luister ons beskou hierdie man as 'n gevaar vir die samelewing hy bring skeuringe in die joodse gelederde deursteer die wêreld hy's 'n leier van die dwaalrigting van die nasareeners toe hy probeer het homself die tempel te ontheilig het ons hom gevange geneem As u hom oor al hierdie dinge verhoor, kan u te wete kom waarom ons hom aankla. Hiermee het die Jode saamgestem en hulle het bevestig dat dit so is. Op 'n teken van die goewerneur het Paulus begin praat. Ek weet dat u al jare lank hierdie mense se regter is. Daarom verdedig ek my saak voor u met vertroue. U kan self vasstel dat ek maar so wat 12 dae gelede in Jerusalem gekom het om daar te aanbid. Niemand het my in die tempel of in die sinagoges of elders in die stad gekry dat ek met iemand gestry of die skare tot oproer aangehits het nie. Die beskuldigings wat hulle nou teen my inbring, kan hulle ook nie vir u bewys nie. Dit erken ek wel voor u. Ek dien die God van my voorvaders volgens die leer van Christus wat hulle 'n dwaal rigting noem. Ek glo nog steeds alles wat in die Wet en die Profete geskrywe staan. Ek het my hoop op God gestel en net soos hulle verwag ek dat alle mense goeies en slegtes uit die dood sal opstaan. Daarom doen ek ook my uiterste bes om altyd 'n skoon gewete voor God en die mense te hê. Na baie jare het ek teruggekom om my mense met 'n geldelike bydrae te help en om aan God te offer. Toe ek met die offers besig was, het hulle my in die tempel gekry. Ek was klaar met die reinigingshandeling en daar was nie 'n skare of 'n gedrank om my nie. Daar was net 'n paar Jode van die provinsie Asja. Dit is eintlik hulle wat hier voor u moes gewees het om my aan te kla as hulle iets teen my kan inbring of laat hierdie mense dan nou sê aan watter misdaad ek in my verhoor voor die Joodse raad skuldig bevind is. Al wat ek daar vir hulle gesê het was ek staan vandag hier voor julle tereg omdat ek aan die opstanding van die dooies glo. Hier het Felix, wat die besonderhede in verband met die leer van Christus taamlik goed geken het, die verhoor onbreek. Wanneer Lysias die kommandant kom sal ek julle saak afhandel, het hy gesê. Hy het die kaptein beveel om Paulus nog aan te hou, maar om hom minder streng te behandel en sy mense ook toe te laat om vir hom te sorg. Ons lees net tot daar. Die saak teen Paulus is vir die Jode so belangrik dat hulle gou kom en dat hulle self hulle hoofpriester saambring en hy word bygestaan deur 'n advokaat wat die Jode se en die Romeinse reg baie goed geken het. Lukas gee 'n kort samevatting van die advokaatsrede. In die inleiding waar die goewer eers gevlei, om die aanklag van onruststokery voor te bring, word eers gesê dat Felix rusgebring het, wat deels waar was. Of 'n mens kon sê dat welwillendheid 'n kenmerk van Felix was is egter 'n ander vraag, want hy was 'n vredeman. Die belofte dat die toespraak kort gaan wees, as weer om gunste wen as ook om 'n klag kort en bondig te maak die klag is dat paulus 'n gevaar is letterlik 'n pes drie redes word aangegee hy bring oproer onder die jode in die hele romeinse ryk die romeinse regering was erg gesteld op orde en daarom is hierdie ernstige aanklag daar was inderdaad broeiende revolusie onder die jode gekoppel aan die messiaanse idees Hy is die belalmaal van die Nasareeners, dit wil sê die Jesus van Nasaret sekte. Blykbaar kon Tertullius daarop reken dat hierdie sekte 'n slegte naam by Felix gehad het. Die aanvanklike klag word herhaal dat Paulus die tempel wou ontheilig. Dit kon genoem word wanneer die Romeine het die betrokke Joodse bepalinge erken. Paulus begin ook deur iets moois van Felix te sê. Maar hy smee nie soveel heening as Tertius nie. Felix was al ongeveer 6 jaar goewerneur van Judea en Paulus het dus vertroue dat hy die Jode en hulle streke ken. Paulus was maar 12 dae aan Jerusalem toe hy geneem is. Te kort 'n tyd om onrust te stook. In elk geval kan niemand getuig dat Paulus erns mense tot oproer aangehits het nie. Paulus het dit saam deur te sê dat die werklike aanklagte teen hom dis nie bewys kan word nie. Paulus erken wel dat hy die God van die Jode volgens die leer van Christus dien. Hy maak dus 'n gedeeltelike erkenning ten opsigte van die tweede aanklag van die Jode teen hom. Hy gaan egter voort om vanaf vers 14 op verskillende maniere te beklemtoon dat hy nog vas is in die Jodendom. Die bedoeling is dat waar die Jodendom in die Romeinse Ryk 'n gewetdigte godsdiens was, die Christene in daardie selfde wette gaan moes deel. Hulle glo nog steeds die hele Ou Testament of dan die wet en die profete, maar net volgens die Christelike uitleg. Saam met die Fariseëse Jode glo hy in die opstanding uit die dood. Daarom probeer hy nes die Jode korrek lewe met die oog op die laaste oordeel. Paulus se verbondenheid met die Jode word verder bewys deur die kollekte wat hy vir die Jerusalemse gemeente ingesamel het en dit hierdie feit dat hy saam met die Jode in die tempel wou offer. Toe hulle hom in die tempel gekry het, was hy nie besig om dit te ontheilig nie, maar net die teenoorgestelde. Hy was net klaar met die reinigingshandeling. Al oogetuies wat 'n klag teen Paulus se gedrag in die tempel kon inbring, was 'n paar Jode uit Asië. Paulus stel sy saak sterk. Die enigste oogetuies is nie eens daar nie. Paulus wys ook daarop dat sy verhoor voor die Joodse raad ook niks opgelewer het nie. Al wat daar gebeur het was 'n twis oor die Joodse godsdienstige geloopsunte waaraan die Romeinse regering nie geïnteresseerd is nie. Paulus maak dus die hele klag teen hom as belaglik af. Hy sou Felix waarskynlik oortuig het want hy het geweet van die Christelike kerk en hy het ook bevel gegee dat Paulus met respek behandel moet word en dat hy toegelaat moes word om besoeke en hulpverlening van sy vriende te ontvang. Felix laat Paulus egter nie los nie, waarskynlik omdat hy die Jode in die kwaad wou maak nie en omdat hy gehoop het op omkoopgeld. En dan lees ons vanaf vers 24 wat verder gebeur het. Na 'n paar dae het Felix en sy Joodse vrou Drusilla vir Paulus laat haal om meer van hom te hoor wat die geloof in Christus Jesus. Paulus het met hom gepraat oor 'n lewe in gehoorsaamheid aan God, oor selfbeheersing en oor die komende oordeel. Dit het Felix laat bang word en hy het gesê: "Dit is nou genoeg. Gaan maar terug en as ek tyd het, sal ek jou weer laat roep." Hy het die hele tyd ook gehoop Paulus sou hom omkoopgeld aanbied om los te kom. Daarom het hy hom so dikwels moontlik laat haal om met hom te praat. 2 jaar later is Felix deur Porcius Festus opgevolg. En omdat Felix die Jode 'n guns wou bewys, het hy Paulus as gevangene agtergelaat. Ons lees tot daar. Om die een of ander rede was Felix en sy Joodse vrou geïnteresseerd om meer oor die geloof in Christus te hoor. Paulus het nie geblei by 'n objektiewe uiteensetting nie, maar die etiese implikasies van die Christelike boodskap uitgespel en op die egpaar toegepas. Hy het veral die gehoorsaamheid aan God en selfbeheersing beklemtoon wat nodig is in die lig van die komende oordeel. Dit het Felix bang gemaak, want Priscilla was hy derde vrou wat hy van haar man afgerokkel het en as heerser het hy die naam gehad dat hy wreed was veral omdat hy ook op onkoopgeld gehoop het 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 hy Paulus egter nog dikwels laat roep ons weet nie waar hy die indruk gekry het dat Paulus ryk was nie moontlik het hy verstaan dat die bydrae wat in vers 17 genoem word uit Paulus se eie sak gekom het Felix het 'n slechte gewete teenoor die Jode gehad weens sy wrede optrede en om te probeer vir goed laat hy Paulus hul vyand as gevangene agter toe hy deur Festus opgevolg word. Hierna beroep Paulus hom op die keiser. In hoofstuk 25 lees ons: Drie dae na sy aankoms in die provinsie het Festus van Caesarea af Jerusalem toe gegaan. Die priesterhoofde en die leiers van die Jode het voor hom verskyn en 'n aanklag teen Paulus ingebring. Hulle het hom ernstig versoek om hulle 'n gunste bewys en Paulus na Jeruselem toe te laat haal. Hulle het dit gevra omdat hulle hom op pad daarheen in die hinderlaag wou doodmaak. Festus het egter geantwoord: Paulus word in Caesarea aangehou en ek is aan plan om binnekort daarheen terug te gaan. Julle bekwameste manne kan dan saam met my gaan en hom aankla as hy iets verkeerds gedoen het. Hy het 'n dag of 8, hoogstens 10, daardeur gebring. En toen as sy serya toe teruggegaan. Die dag na sy aankoms daar, het hy op die regbank gaan sit en beveel dat Paulus voor hom gebring moet word. Toe Paulus binnekom het die Jode wat van Jerusalem af gekom het om hom gaan staan en hom van 'n hele klomp ernstigere dinge beskuldig wat hulle nie kon bewys nie. Paulus het hom toe verdedig. Ek het niks verkeerds te aan die Joodse wet of die tempel of die keiser gedoen het. Maar festus wou die Jode 'n guns bewys en sê vir Paulus: "Sou jy bereid wees dat ek jou oor hierdie saak in Jeruselem gaan verhoor?" Paulus antwoord hom: "Ek staan te reg voor die keiserlike regbank. Hier moet ek verhoor word. Ek het die Jode geen kwaad aangedoen nie. Dit weet u self baie goed. As ek skuldig is en iets gedoen het wat die doodstraf verdien," As ek bereid om te sterwe maar as daar niks in hulle beskuldigings teen my steek nie kan niemand my as guns aan hulle uitlewer nie ek beroep my op die keiser nadat festus die saak met sy raadgeewers bespreek het het hy geantwoord jy het jou op die keiser beroep na die keiser toe sal jy gaan ons lees net tot daar die koms van 'n nuwe goewerneur verhoog die gevaar dat die jode hulle sin gaan kry en die enigste uitweg vir Paulus is die keiser. Festus gee dadelik aandag aan die belangrikste probleem vir 'n goewerneur van Jodia, naamlik goeie kontak met die Joodse leiers in Jerusalem. Die Joodse raad versoek dat Paulus in Jerusalem verhoor moet word. Die plan wat 'n klomp fanatiese vroeër gemaak het, word nou deur die raad oorgeneem. Festus wys die versoek egter van die hand. Hy gaan te Gouna Asseria sy toe terug en kan die saak daar dan afhandel. Hy is wel berei dat die klaers met hom saamgaan en dat die saak dus dadelik verhoor word. Die Jode bring 'n klomp ernstige klagtes in, maar Paulus verwerp almal se muur en die Jode kan nie met bewyse antwoord nie. Eintlik moes Festus nou vir Paulus losgelaat het, maar hy's bang vir die Jode en hy kom dit as snaakse voorstel, naamlik om die saak nou tog in Jerusalem te gaan verhoor. Paulus moes onmiddellik besef het dat dit 'n dubbele gevaar inhou. In Jerusalem sou Festus aan sy oordeel nog meer onder die invloed van die Jode staan. Dit was immers Jesus se lot en die Jode sou natuurlik weer so 'n hinderlaag kon probeer as wat hulle 2 jaar gelede beplan het. Paulus se antwoord is dat hy voor Festus tereg staan wat 'n keiserlike regbank was maar dat hy bevrees is dat die verskywing van die verhoor na Jerusalem toe daarop sou uitloop dat Festus hom teenoor die Romeinse wet in as gins aan die Jode sou uitlewer daarom behoort hy hier in Sicilia verhoor te word omdat hy egter nie genoeg vertroue het dat Festus die aanhoudende druk van die Jode sal kan weerstaan nie appeleer hy na die keiser self Dit was die reg van die Romeinse burgers. Festus bespreek die saak met sy juridiese raadgewers en hy staan die appel toe. En dan lees ons vanaf vers 13 dat Paulus voor Agrippa en Bernius verskyn. Ons lees dit in vers 13. Na verloop van tyd het koning Agrippa en Bernius na Caesarea toe gekom om Festus te verwelkom. Hulle het 'n paar dae daardeur gebring en Festus het Paulus se saak by die koning ter sprake gebring. Hier is iemand waarteë Felix as gevangene agtergelaat is. By my aankoms in Jerusalem het die priesterhoofde en die familiehoofde van die Jode 'n aanklag teen hom ingebring en my gevra om hom skuldig te bevind. Ek het hulle geantwoord dat dit nie die Romeinse gebruik is om 'n beskuldigde as guns uit te lewer nie. Hy moet eers geleentheid kry om hom vir sy aanklaers teen hulle beskuldigings te verdedig. Toe hulle hierheen gekom het, het ek sonder uitstel die volgende dag op die regbank gaan sit en bevel gegee dat hierdie man voor my gebring moet word. Sy aanklaers het om hom gaan staan en hom beskuldig, maar nie van ernstige misdade soos ek verwag het nie. Dit het alles gegaan oor twisvra in hulle eie godsdienst en oor 'n sekere Jesus wat dood is maar van wie Paulus beweer dat hy lewe. Omdat ek nie geweet het hoe om hierdie saak te hanteer nie, het ek gevra of hy gewillig sou wees om Jeruselem toe te gaan en daar oor hierdie dinge verhoor te word. Maar Paulus het hom op die keiser beroep. Hy wou liever gevangene bly en deur die, die keiser verhoor word. Ek het toe beveel dat hy aangehou moet word wat ek kom na die keiser toe kan stuur. Agrippa sê toe Festus: Ek sou self ook graag die man wil hoor. Môre kan u hom hoor, antwoord Festus. Die volgende dag het Agrippa en Bernius met groot vertoon die saal binnegekom in geselskap van die generaals en die vooraanstaande inwoners van die stad. Op Festus se bevel is Paulus ingebring. Toe sê Festus: Koning Agrippa en almal hier teenwoordig. Kyk, dit is die man teen wie al die Jode in Jerusalem en hier 'n aanklag by my ingebring het. Hulle het geskreeu dat hy nie langer behoort te lewe nie. Ek kon egter nie vasstel dat hy iets gedoen het wat die doodstraf verdien nie. Aangesien hy hom op die keiser beroep het, het ek besluit om hom daarheen te stuur. Maar ek weet eintlik nie wat ek vir die keiser moet skrywe nie daarom het ek kom voor u gebring en veral voor u koning agripa sodat ek na die ondersoek iets kan hê om te skrywe dit is sinloos lyk like dit vir my om 'n gevangene te stuur sonder om die aanklag teen hom duidelik aan te gee net tot daar uit die bybel festus het nou 'n probleem wat moet hy vir die keiser skryf as hy paulus na hom toe stuur Wat is nou eintlik die aanklag? Vir Lukas is hierdie gedeelte belangrik omdat hy graag wil wys wat die owerhede van Paulus gedink het en dat hulle hom as onskuldig gesien het. Koning Agripa 2 het by grasie van die keiser oor 'n klein koninkrytjie na die noorde van Palestina geregeer. Die guns van die Romeinse regering was vir hom van lewensbelang en daarom lê hy gou besoek af by die nuwe goewerneur. Agripa het 'n besonder goeie kennis van die Joodse godsdiens gehad en daarom bespreek Festus sy probleme in verband met Paulus met hom. Bernius was Festus se suster. Festus sê nou meer as wat ons in vers 3 gelees het, naamlik dat die Jode wou hê dat Paulus sommer sonder verhoor skuldig bevind moes word. Sou iets was reg in die volgens die reëls van die Romeinse regstaat nie. 'n Aangeklaagde moes geleentheid kry om homself te verdedig. Wat die beskuldigings teen Paulus betref, die Jode het hom blykbaar wel van minagting van die keiser beskuldig, wat 'n ernstige oortreding was. Maar Paulus noem dit nie eers nie omdat dit heeltemal ongegrond was. Festus som die saak reg op. Die twis tussen Paulus en die Jode is 'n godsdienstige saak wat sentrie rondom Jesus. Dit klink vir Agripa al meer of Paulus 'n interessante man is en hy wil hom graag hoor. Lukas skilder nou hier een van die indrukwekkendste tonele in Handelinge waarmee die verhaal van Paulus se verhoor ook afgesluit word. Paulus se laaste verhoor in Palestina word 'n baie deftige byeenkoms. Die militêre en die siviele leiers woon dit by. Hierdie gevangene is 'n besondere man en hy moet gehoor word. Festus eer Agripa deur die hele geregtelike ondersoek aan hom oor te gee. Daarom spreek Paulus hom aan. Kom ons lees hoe Paulus hom voor Agripa verdedig het, hoofstuk 26. Agripa sê toe vir Paulus: Jy kan maar jou saak stel. Met 'n handbeweging het Paulus sy verdediging begin: Koning Agripa, ek ag my gelukkig dat ek my vandag juis voor u teen al die beskuldigings van die Jode kan verdedig veral omdat u so goed bekend is met al die Joodse gebruike en twisvra. Ek versoek u dus om geduldig na my te luister. Al die Jode ken my geskiedenis van jongs af. Van die begin af het ek tussen my volk en in Jerusalem gewoon. Hulle ken my al lankal en kan getuig as hulle wil dat ek my hele lewe lank lid was van die fariseërs, die strengste party van ons godsdiens. En nou staan ek te reg omdat ek my hoop gevestig het op die belofte wat God aan ons voorvaders gemaak het. Ons 12 stamme dien God nou gesed dag en nag, juis omdat hulle die hoop het dat hy sal doen wat hy beloof het. Oor hierdie hoop, u Majesteit, word ek die die Jode beskuldig. Waarom is dit vir u en vir ander onmoontlik om te glo dat God dooies opwek? Ek het self gedink dat ek alles in my vermoë moes doen teenoor die naam van Jesus van Nasaret. Dit het ek ook in Jerusalem gedoen. Met die magtiging van die priesterhoofde het ek baie van die gelowiges in tronke gestop en as hulle die doodstraf opgelê word, het ek daarmee saamgestem. Dookwel het ek hulle in al die sinagoges laat straf om hulle te dwing om hulle geloof af te swer. Ek het hulle so gehaat dat ek hulle selfs in die buitelandse stede vervolg het. Terwyl ek hieroor na Damascus toe op reis was met volmag en aan opdrag van die priesterhoofde, het ek, u Majesteit, helder oor dag langs die pad 'n lig gesien wat uit die hemel gekom het. Dit was helderder as die son en dit het op my en op my reisgenote geskyn. Ons het almal op die grond neergeval en ek het 'n stem in Hebreeus vir my hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Jy maak jou net seer deur jou te verset. Wie is U, Here?" vra ek toe. "Ek is Jesus," sê die Here. "Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op, staan regop." Ek het aan jou verskyn om jou as my dienaar aan te stel. Jy moet getuie wees wat jy van my gesien het en van wat ek jou nog sal laat sien. Ek sal jou beskerm teen die volk Israel en teen die heidene nasies na wie toe ek jou stuur. Jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergeef word en sal hulle deel word van die volk van God. Van toe af koning Agrippa was ek nie aan die gesig uit die hemel ongehoorsaam nie. Ek het eers vir die mense in Damaskus en toe in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by die bekering pas. Daarom het die Jode my by die tempel aangeval en probeer vermoor omdat God my tot vandag toe bewaar het. staan ek hier as sy getuie voor klein en groot. Ek verkondig maar net waarvan die profete en Moses gepraat het. Die Christus moes ly en die eerste wees wat uit die dood opstaan. Daardeur sou hy aan die Jode en aan die heidene nasies die lig bring terwyl Paulus hom nog so verdedig skreeu festus jy's mal paulus jou groot geleerdheid maak jou mal maar paulus sê ek is nie mal nee u edele maar onder leiding van die heilige gees praat ek die waarheid wat elkeen kan verstaan die koning weet van hierdie dinge en daarom praat ek op en hartig met hom ek is seker dat dit nie sy aandag ontgaan het nie want dit het nie eers in 'n hoekie gebeur nie koning agripa Glooi jy die profete? Ek weet u glo. Agripas het toe vir Paulus: "Jy dink seker jy kan my sommer gou-gou 'n Christen maak? Of dit nou gou-gou gebeur of langer duur?" antwoord Paulus: "Ek bid God dat nie net u nie, maar almal wat vandag na my luister, sal word wat ek is, natuurlik net sommer hierdie boeie." Die koning het opgestaan en saam met hom ook die goewerneur en Bernius met hulle gevolg hulle uitgaan sê hulle vir mekaar hierdie man het niks gedoen wat die dood of tronkstraf verdien nie Agrippa sê toe Festus hierdie man kon vrygelaat gewees het as hy hom nie op die keiser beroep het nie Ons lees net tot daar Paulus lewer 'n goed afgeronde rede soos dit pas in die hof Die toespraak dek basies dieselfde grond as die in hoofstuk 22 bar Paulus om voor die Joodse volk verdedig. Maar elkeen is op 'n besondere manier aangepas by die hoorders. Hierdie toespraak kan soos volg ingedeel word: 1. Inleiding, 2. Paulus se fariseëse agtergrond en sy hoop wat volgens die Joodse skrif is, 3. sy vervolging van die Christene, 4. sy bekering en roeping, 5. sy prediking oral wat gelei het tot die aanval van die Jode op hom en sê sy boodskap. Paulus begin met die redenaarsgebare wat gebruiklik was by die Romeine en die Grieke. Soos normaal in die hof is die inleiding 'n poging om die welwillendheid van die regter te wen. Paulus se uitspraak is egter nie vleiery nie, maar die waarheid. Paulus beklemtoon sy eg Joodse agtergrond en sy opvoeding en dat sy geloof nog steeds in kontinuïteit daarmee staan. Die bedoeling is dat die Jode hom glad nie behoort teen te staan nie. Die Jode leef naamlik uit die hoop dat God se beloftes vervul sal word. Van die belangrikste fasette van hierdie hoop is dat God Israel deur die Messias sal verlos en die dooies sal opsoek. Nou het God vir Jesus opgewek en daardeur bewys dat Israel se hoop in Jesus vervul word. Dit is onverstaanbaar dat die Jode dit nie glo nie. Paul sê Jesus se naam, dit wil sê sy saak teengestaan. Die apostel sê hier meer van sy Christen vervolging as wat ons tot dusver gelees het. Dit wil voorkom of hy ook vir Jeruselem 'n spesiale agent van die priesterhoofde was om Christene in hegtenis te neem. Christene is ook gestraf, waarskynlik deur geseling om hulle te dwing om hulle geloof in Jesus af te swer. Hier het ons die derde en die kortste vertelling van Paulus se bekering. Die eerste keer lees ons nou dat Jesus ook vir hom gesê het: "Jy maak jou net seer deur jou te verset." Letterlik deur teen die prikkelstok te skop. In daardie tyd is daar in plaas van 'n sweep 'n stok met 'n skerp punt gebruik om 'n trekdier aan te jaag. En as die dier daarteenoor geskop het, het hy net seer gekry. God span Paulus in en deur verset peinig hy net homself anders as aan die ander bekeringverhale sê Christus hierself alles wat belangrik is naamlik dat Paulus gestuur word om die evangelie te verkondig Paulus moet getuie wees van die verskyning wat hy gesien het en van die hemelse gesigte wat hy nog sou ontvang wat basies daarop neerkom dat Jesus leef en Here van alles is Vers 17 pas baie goed in Paulus se huidige omstandighede. Paulus sal die ongelowiges se oë oopmaak in sinspelings op die taak van die dienaar of die kneg van die Here volgens Jesaja 42 verse 7 en 16. Paulus sal mense bekeer van die duisternis van Satan tot die lig van God. Sedert die dag by Damaskus het Paulus 'n nuwe Heer gehaat om te gehoorsaam. Vir die eerste keer hoor ons dat Paulus ook in Judéa sendingwerk gedoen het. Sy boodskap is dat die mense hulle moet bekeer, dit wil sê hulle moet van hulle sondes wegdraai, hulle moet hulle tot God wend. Op die bekering moet goeie dade volg. Paulus verwerp goeie werke as voorwaarde vir verlossing, maar beklemtoon goeie werke as 'n gevolg van verlossing. Die rede vir die Joodse vyandskap teen Paulus is dat hy in sy prediking Jode en heidene gelykstel. Beide moet hulle bekeer en beide kan deel word van God se volk. Ten slotte gee Paulus 'n samevatting van sy boodskap wat hy bring tot klein en groot. Dit wil sê tot alle mense. Die boodskap staan in volle harmonie met die beloftes van die Ou Testament. In die Ou Testament het God naamlik reeds gesê dat die Messias sou lei en sou opstaan en die verlossing sou bring vir Jood en heiden. Festus, die nugtere Romein, glo niks van die hemelse gesigte en stemme nie. Toe Paulus na die skrif begin verwys, glo hy, hy het die sleutel gevind. Die oordrewewe studie het gemaak dat Paulus kranksinnig is. Nugter antwoord Paulus dat hy baie se volle verstand is en hy roep selfs vir Agrippa op om te getuig dat hy die waarheid praat. As Jood ken hy tog die skrif en moet gehoor het van Jesus. Hierdie gryp die gees na Agrippa, maar hy onttrek hom en hy laat sy uur van beslissing onbenut verbygaan. Die sitting word beëindig en wat vir Lukas belangrik is, die belangrike regerders sê dat Paulus onskuldig is. Ons gaan vandag hier ophou. Volgende week gesels ons oor Paulus se lang reis na Rome om deur die keiser daar verhoor te word. Kom ons bid hier saam. Ons Vader, ons sê dankie dat ons vandag weer hierdie interessante stukkie geskiedenis kon lees. Dankie vir Paulus wat 'n baie besondere persoon was, 'n persoon wat aan die geloof aan u vasgehou het. 'n persoon wat sy roeping ten alle koste uitgeleef het. Dankie vir sy lewe, dankie vir sy voorbeeld. Help ons om ook so voluit vir U te lewe, so te lewe dat ander U in ons lewens sal raak sien. Wees met ons verder in hierdie week. Seën vir ons, begelei vir ons. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek groet tot volgende week. Totsiens.